Gemeente, kom ons begin met ons toetrede lied. Is 'n baie pragtige lied, gesang 205. Gesang 205, ons kan daarvan die eerste en die derde vers sing as ons toetrede lied. Dan kan jy bly staan daarna en sal die votum uitspreek en dan sal ouderling Jannie vir ons voortgaan met die lofsang en die wet en belydenis daarna. Kom ons sing nou die toetrede lied, gesang 205. Vers 1 en 3. Stuur nou, Here, u lig en u waarheid. Laat die ons lei. Laat die ons bring na u heilige berg en na u woninge. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word aan u almal ryklik geskenk van God ons Vader, Jesus Christus die Here, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. God het ons met sy seën gegroet. Laat ons met blydskap daarop antwoord deur gesang 175 te sing.
broers en susters, God se wet eis liefde van ons. Hoor hoe som Jesus die wet vir ons in Matteus 22 verse 35 tot 40 op. En een van hulle wetgeleerde het hom met 'n vraag probeer vastrek. Meneer vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Ons weet hoe liefdeloos ons teenoor God en teenoor ander mense is. Laat ons ons skuld bely met die sing van Gesang 249 vers 1 en 9. Broers en susters, ons het so pas in ons lied ons sondes voor God bely. Hoor dan God se genade uit Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond bely dat Jesus die Here is en met jou hart glo dat God hom uit die dood opgewek het, sal jy gered word. Met die hart glo ons en ons word vrygespreek en met die mond bely ons en ons word gered. Laat ons nou ons geloof bely soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ons ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het, en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. Ons het bely dat Jesus deur sy lyding, sterwe en opstanding vir ons die ewige lewe verwerf het. Laat ons sing van ons heerlike toekoms. Kom ons sing Gesang 498 vers 1 en 2. Thank you.
Gemeente, ons skriflesing vanmôre gaan 'n baie kort gedeelte wees uit Johannes 13, 'n baie bekende gedeelte. Ek wil 'n aansluiting, broeders en susters, by die preek van Dominee Jaco verlede week. Wil ek ook probeer aansluit waar hy veral die van u wat in die kerk was en ook die tema van die jaarprogram al op die kalender raak gelees het. Bou aan die tempel. Het Dominee Jaco daarmee voortgegaan en gesê hoe ons as gelowiges elkeen 'n geroepene is en dat elkeen van ons besig is in ons geloofslewe om te bou aan die tempel van God. Sy tempel. Daarom wil ek graag probeer vanmôre so 'n bietjie daarop voortbou. En dan miskien hierdie vraag vra en dit dan ook probeer beantwoord, alhoewel dit seker nie altyd maklik is om te doen nie. En vir elkeen van ons vra in jou eie hart vanmôre, in jou eie gedagte. Hoe antwoord ons? Wat maak jy met hierdie oproep van God na jou kant? Hoe antwoord jy daarop? Is daar regtig iets in die Bybel? Is daar regtig iets in die woord van God wat vir ons hierin tot 'n voorbeeld kan dien? Ek gaan net 'n paar versies uit Johannes 13 uitlees, 'n baie bekende gedeelte. Jesus wat sy disippels se voete gewas het. Maar ek wil nie by hierdie handeling van die Here Jesus Christus daar, ons almal ken daai gedeelte baie goed. Ek wil nie daarby gaan stil staan nie. Ek wil eintlik die fokus probeer plaas op dit wat die Here Jesus Christus nadat hy dit gedoen het en met sy disippels daaroor gepraat het, ek wil eintlik die fokus daarop plaas. Ons lees dit in Johannes 13 van die 12de tot die 17de vers. Voor ons het saam lees, broeders en susters, kom ons vra die Here dat hy ons ook in ons gebed nou teenwoordig sal wees, en ek dink ons kan dit op geen mooier manier doen as ons gesang 159, al drie die verse, saam sing as ons gebed, en ons vra vir die Here dat hier waar ons swak, nietige sondaar mense probeer om sy woord oor te dra, dat hy teenwoordig sal wees, en sal luister, en sal hoor wat ons van hom vra. Kom ons sing gesang 159, al drie die verse dan, voor die prediking.
Johannes 13 vanaf die 12de vers. Toe hy hulle voete klaar gewas en sy bokkleed aangetrek het en weer aangesit het, sê hy vir hulle: Verstaan julle wat ek vir julle gedoen het? Julle noem my julle leermeester en Here en julle is reg, want ek is dit. As ek wat julle Here en julle leermeester is, dan julle voete gewas het, behoort julle ook mekaar se voete te was. Ek het vir julle 'n voorbeeld gestel en soos ek vir julle gedoen het, moet julle ook doen. Dit verseker ek julle. 'N Slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie en 'n gesant ook nie belangriker as die een wat hom gestuur het nie. En luister net hoe sluit die Here Jesus dit hier af. Julle weet dit nou. Gelukkig is julle as julle dit doen. Kort, kragtig. In eenvoudige taal sê die Here Jesus Christus in hierdie gedeelte wat hy van sy disippels verwag. Gemeente, in ons kerklike jaar, ons het dit ook weer verlede week gehoor en is belangrik om maar weer te sê, in ons kerklike jaar staan ons in die tyd van die epifanie. Die tyd na die geboorte van die Here Jesus Christus, Kerstyd, wat die mens amper weer nie kan glo nie, amper alweer meer as 2 maande verby is. Die tyd waarin ons as gelowiges in die kerk van die Here Jesus Christus in die besonder weer kyk na die optrede en die werk, dit wat die Here Jesus Christus gedoen het. In die paar jaar wat aan hom gegun was om op die aarde te kon optree. In kort, die verskyning en hele optrede van die Here Jesus in die openbaar, of dit nou sy prediking was, sy uitreiking na gevalle mense, sy gesondmaking van siekes, opwekking van dooies, die besondere wyse waarop hy deur gelykenisse die een of ander waarheid aan sy toehoorders probeer tuisbring het. Hierdie hele verlossingswerk van die Here Jesus Christus word met hierdie term epifanie dan nou aangedui. En weet broeders en susters, ons staan eintlik alweer maar aan die begin van nog 'n nuwe jaar, al is die eerste maand van die jaar alweer daarmee heen. En elkeen van ons weet, broeders en susters, ek dink die mense hoef vir mekaar eers te sê nie, dat elke jaar trouwens elke nuwe begin, elke nuwe geleentheid aan elkeen van ons nuwe uitdagings bied. Uitdagings wat soms verskriklik groot lyk. Dink maar aan elkeen van ons se eie lewens. Dink aan julle eie lewe. Aan uitdagings wat julle op 'n stadium voor julle soos 'n berg voor julle gelê het en gewonder het, kan ek dit vrag, sal ek dit kan maak? Dink maar aan elkeen van ons lewens, eerste skooldag. Ons het dit nou weer beleef. Dink aan jou eerste skooldag. Jou eerste hoërskooldag. Eerste dag op universiteit, eerste dag in die college. Jou eerste werksdag. Netjies aangetrek. Hare gekam. Maar met beentjies wat bewe, né? Die koppe wat so te mekaar klap. Nou ons stuimige hart, wat lê voor? En hierdie proses herhaal om elke keer wanneer 'n mens voor nuwe uitdagings te staan kom. Nuwe uitdagings, maar dan ook die ander kant van die munt, broeders en susters. Ook nuwe geleenthede. 'N Geleentheid om iets nuuts te begin. Bang, jy is onseker, maar toch opgewonde, nee, 'n nuwe begin. En ek dink die broeders en susters, ek sal vanmôre verkeerd wees as ek sou sê dat ek namens ons almal hierso vanmôre praat as ek sou sê dat hierdie nuwe begin
ook in ons geloofslewe al dikwels en miskien elke nuwe jaar ook weer opnuut aandag gekry het. Hard en ernstig gebid en gevra, Here, mag ek hierdie jaar begin juis vas vertrouend op U tegemoet gaan. Vergewe my Here, as ek miskien in die tyd wat verby was, miskien soms te veel in vertwyfeling was nie. Miskien te veel gewonder het aan U teenwoordigheid. Miskien dikwels die ingryping van U in my lewe miskien nie raak gesien het nie. Ons kan daaroor praat, broeders, susters, ons kan daaroor redeneer. Maar een ding staan vast, en dit is 'n gegewe. Ons wat vanmôre hier saam is, is opnuut die voorreg gegee, en dit moet ons onthou. Ons is opnuut die voorreg gegee om juis as gelowiges ook ons geloofslewe opnuut weer in oënskou te kan neem. Te kyk na die uitdagings, maar ook die geleenthede. En dan die vraag te vra, hoe is ons voorberei daarop? Wie gaan aansla, wie gaan versoekinge, aanvalle op ons geloof, in watter vorm ook al beleef, wie gaan dit vryspring? Een ding weet ons, dit gaan gebeur. Ons beleef dit jaar na jaar, dag na dag. En wanneer mense so aan die begin van die nuwe jaar staan, die afgelope paar dae weer, die grootheid van die Here opnuut sigbaar te kon ervaar, broeders en susters, as mens kyk hoe lyk die wêreld hier rondom ons, pragtig groen, hoe die Here sy hand oopgemaak het, dit gevoed het met die reën, en ons glo ook, dat die ander plekke wat dit so dringend nodig het, die Here daar ook sal uitkoms bied. Maar ons het alreeds weer die grootheid van die Here sigbaar ervaar. Waaruit put ons? Om al is dit net 'n klein bietjie eintlik ons dankbaarheid te kan bewys. Ons het hierdie kort gedeelte, broeders en susters, uit Johannes 13 gelees. Maar daar is talle ander gedeeltes wat ons juis ook hierin wil voorgaan. Miskien in kort. Die voorbeeld wat Jesus stel het, ons lees dit. Ons hoor dit. Ons sien dit. En luister net wat sê Jesus. Nie 'n verskriklike ingewikkelde teologiese redenasie nie. Hy sê kort. As ek dit gedoen het vir julle, moet julle dit ook doen. En moes hierdie doen, en was hierdie doen, hierdie voorbeeld van Jesus, nie dwars deur sy aardse optrede daar, vir die wêreld om te sien nie? Ek dink ons almal weet dit. Ons almal is bewus daarvan. Maar dan kom daar ook hierdie ander deel van ons, kom ons noem dit maar hierdie ou menslike geaardheid van ons na vore. Onsekerheid. Vertwyfeling. Ja, Here, sal ek regtig in staat wees om die voorbeeld wat U vir ons voorgehou het, sal ek ooit in staat wees om daardie voorbeeld te kan navolg? Kan ons as Christene werklik, kan ons werklik so groot opdrag nakom? Word daar nie iets van ons verwag nie, broeders en susters, wat ons nie kan nakom nie? Ek dink ons moet dit vanmôre weer hoor, broeders en susters. Kom ons hoor dit. As die Here Jesus Christus van sy volgelinge, dis nou van ons, sy kinders, of sy kinders roep om dinge te doen wat hulle nie hoop om te kan bereik nie, dan sou die lewe van 'n Christen mos onprakties. Sou die lewe van 'n Christen mos doelloos gewees het. Daarom is dit onmoontlik om te dink dat Jesus ons geroep het tot 'n lewe wat nie in ons daaglikse doodgewone lewe gestalte kan en moet kry nie. As ons die voorbeeld van die Here Jesus Christus wil navolg, ook in ons alledaagse kleinste ou dingetjies hier op aarde,
beteken dat ons dit in nederigheid, en luister, in nederigheid, in oprechtheid, ja, en in toegewydheid aan hom, dagelijks ons leven so inrig, maar dan net met ons beste. Nie halfhartig, sonder oortuiging, of sonder geestdrift nie. Ons beste en niks minder as ons beste nie. Weet geliefdes, wanneer ons onsself ten volle aan die Heer Jesus Christus oorgee, aan hom ten volle laat deel kry in ons alledaagse lewe, en ons uit genade die voorreg ontvang het, wat ons vanmôre alreeds ontvang het, om sy gees te kon ontvang, anders sou ons hier gewees het nie. Weet jy wat? Dan kan daar ook wonderlike dinge in ons dagelikse lewe gebeur. Dan ontdek ons op voetspoor van Jesus nuwe waardes, 'n nuwe doel in ons lewe, 'n strewe na nouer gemeenskap met God, 'n lewe vol blydskap, wat aan die einde van elke dag, dat jy dan kan sê, dit is nie 'n ideaal of 'n voorbeeld, wat eintlik buite my bereik was nie. Ek kon dit nakom, omdat ek in nederigheid en opregtheid geluister het. Ons elkeen broeders en susters, elkeen met sy eie aard, elkeen met sy eie werk, met sy eie familie, elkeen van ons jaag toch die een of ander ideaal in ons lewens na. Ons streef na een of ander ideaal wat ons vir ons voorhou. Dis toch in elkeen van ons se lewens so. En elkeen van ons kan vanmôre opstaan hierso en sê wat ons ideale vir hierdie jaar is. Om dit na te streef na dit wat jy graag wil en waarheen jy wil. Maar dan weet ek, gaan jy agter in jou agterkoppie altyd daai ou dingetjie wat so met jou praat. Sal ek opgewasse wees daarvoor? Miskien in baie gevalle fisies gereed, maar dikwels skiet ons miskien geestelik tekort. Laat ons die broeders en susters te dikwels, en nou dink ek, moet ons maar met elkeen van ons praat, vooral in hierdie tye waarin ons lewe, en hier waar ons lewe. Laat ons nie te dikwels toe dat die negatiewe 'n houvas soms op ons kry nie. Dat ons soms in mismoedigheid en in neerslagtigheid moet uitroep. Is dit moontlik dat ek met hierdie sonde van my, dit wat ek maar net elke dag kan reg doen, is ek regtig aanvaarbaar vir God, soos wat ek is? Kyk ons na die voorbeeld van Jesus, dan sien ons God dank, broeders, susters. Dit is nie die gevoel wat hy oor ons het nie. Ons mismoedigheid, ons twyfel, weet jy wat, is iets wat ons eie skepping is. En dit sal goed wees om daaraan te dink, dat wanneer ons in ons lewens onsself as mislukkings beskou, ja, asof ons soms vir niks goeds is hier op aarde nie, vir niemand en niks nie, dat dit goed sal wees om te weet, broeders en susters, God ons nie aanneem op grond van die waarde waarmee ons onsself meet nie. Nee, ons elkeen, onthou, die kroon van God se skepping, ons elkeen is vir hom kosbaar in sy oë. Jesus sê dit so treffend op 'n keer. Hy het ons geroep.
Hy het ons uitgekies. Omdat ons hom nodig het. En hy het ons lief gehad. Ons kan daai pragtige gedeelte in Johannes 15, wat die mens daar, waar Johannes sê, ek het julle nie uitgekies, ach, julle het my nie uitgekies, maar ek het julle uitgekies, om te gaan vrugte. Ek het julle uitgekies. Besef ons, wat lê in daar die stukkie gedeelte wat die Here Jesus Christus, ek het julle uitgekies, omdat ek julle lief het. God sien in ons hoedanighede, broeders en susters, waarvan ons soms nie eers bewus is nie. Kom ons hou op om hierdie jaar om te sê, ek ken myself, ek ken my beperkinge. Weet jy wat? Mense oordeel so. Gelukkig, God oordeel anders. Geliefdes, miskien so laaste gedagte. Dink ons miskien nie baie keer te veel aan ons mislukkings nie, te veel aan die verlede nie. Laat ons nie dit te veel toe, dat die gebeurtenisse van die verlede soms 'n skade weer gooi op my lewe van nou en hier nie. Ook in my lewe wat ek in 2020 moet lewe. Vandag, gemeente, kan die eerste dag wees van 'n nuwe. Kan 'n nuwe vasbenadering wees van ons lewe. Ek weet, ons gaan 'n baie, baie onbekende toekoms in. Ons gaan dit tegemoet. Kom ons stel dan juis ons vertroue op hom wat vir elkeen van ons hierdie wonderlike voorbeeld is. God is alreeds in die toekoms. En hy beloof ons om ons ook te lei hierdie toekoms in. Plaas ons vertroue op hom, sal vrees en onsekerheid, broeders en susters, sal dit ons nie bang maak vir dit wat voor lê. Ons sal in staat wees om 2020 blymoedig tegemoet te gaan, omdat God ons bondgenoot, ons metgesel is. Daar is so hele paar pragtige plekke, broeders en susters. Onthou, Heer Jesus Christus het so pragtig in Matteus 25, julle kan dit ook maar weer gaan lees. Hoe pragtig het hy daar gesê van, ek was honger en julle het my kos gegee, ek was naak en julle het my geklee, ek was in die tronk en julle het my besoek. Dan sê hy, maar Here, ons het dit mos nie gedoen nie. Dan sê hy, maar onthou, as julle dit aan die minstes op aarde gedoen het, het julle dit ook aan my gedoen. Is dit nie die voorbeeld nie? Ons luister na die wonderlike bergpredikasie, Matteus 5. Iemand het een keer gesê, die mees gevoelvolste preek wat ooit gepreek is. Daar sê die Here Jesus Christus, geseend is julle, wanneer julle doen wat reg is. Want aan julle behoort die koninkryk van die hemel. Miskien gryp ek te hoog. Maar broeders en susters, sou dit nie wonderlik gewees het, as elkeen van ons as geskape skepsel van God hier op aarde, hierdie voorbeeld wat hy gestel het, kon navolg nie. Kan jylle dink, hoe moes so 'n wêreld gewees het? Ongelukkig gaan dit ons menslike verstand te bowe. Ek dink ons moet juis hoog gryp, want God is daar vir ons. Mag hy vir elkeen van ons broeders en susters hierdie wonderlike voorbeeld, dit is daar vir ons, ons kan dit net navolg. Kom ons volg dit na in gehoorsaamheid. Amen. Kom ons dank saam.
Ons dier daar, Heer Hemelvader, die wonder van die woord, dit bly maar net elke keer, Heere, wanneer ons daarmee bezig is. Van ons skat wat oopgemaak word. Wat vir elkeen van ons op ons dagelikse aardse levenspad as begenadigde verlostes wil begelei. En vir nie een van ons nie, Heere, in die duister wil laat. Oor wat hy van ons verwag nie. Heere, ons is die kroon van die skepping. Op talle plekke uit die woord. Sê hy dat hy ons, juist op grond daarvan, so ontsettend, onuitspreeklik lief is. Maar hoe dikwels versaag ons nie daar die liefde nie, Heere. Ons weet, die liefde gee jy altyd in oormaat. Nooit het jy iets teruggehou nie. Nie eers die lewe van jy seun Jesus Christus nie. So gee jy alles. Kan ons dan nie net ook, Heere, van ons kant af, daarop antwoord in gehoorsaamheid. Ons weet, Heere, ons verdien niks voor u nie. Ons gee is ook maar eintlik seker niks nie, maar Heere, u sien altyd ons harte raak wanneer ons daarmee besig is, wanneer ons gee, wanneer ons tussen mense is, wanneer ons alleen is. Dankie, Heere. Jesus Christus sê, as ek dit dan gedoen het, gaan doen julle ook so. Mag ons die krag ontvang om dit te doen, Here, en juist in hierdie oggend uur, wanneer ons elkeen as geroepenis aan die opdra, vir die vraag, Here, dat hy met elkeen van ons sal gaan, ons is nie altyd bewus van mense se probleme nie, mense se voorspoed, mense se vreugdes, se hartseer nie. Se siektes wat daar is nie, Heere. Ons kan maar net vra dat hy ook daar, Heere, met elkeen sal wees in hierdie tyd. Mense wat deur die dood weggeneem is, Heere. Altyd onverklaarbaar. Maar dat hy daar ook kalmte sal gee, vrede sal gee, rustigheid sal gee, troos sal gee. En dankie dat ons ook daar is om mense in hierdie tyd by te staan. Mense wat baie siek is, steeds in die hospitaal is, geweldige trauma moes verduur, familie wat hartseer is, Heere, ga met hulle. Ons wil elkeen, Heere van ons gemeente, elke lidmaat, elke kind aan die sorg opdraai, nie net hier in ons eie gemeente nie, maar dwars oor die wêreld. Skenk jy na buit, skenk jy teenwoordigheid, Heere, want geen mens is in staat om 'n tree in hierdie wêreld te loop sonder u bystand nie. Skenk dit daarom aan ons. Ga met ons in hierdie dag, Here, die week wat op hande is. Kan ook maar net weer vir u vra by al die ander gebede om daar waar dit so verbitterlik droog is, ook daar die hand oop te maak en die aarde so te voed, Here, sodat ons daar ook kan sien wat se dankbaarheid daar uit die natuur kom, wanneer u met hom besig is. Mag ons ook so dankbaar wees. Ons vra dit in Jesus se naam alleen. Amen. Gemeente, kom ons sluit af, dan sing ons gesang 258. Dit is my altyd so 'n mooi samenvatting van die hele boodskap van die Bybel, ook die opskrif van hierdie lied, vreugdevolle tyding, is dit nie, dit kan ons net 'n vreugdevolle tyding wees, dat hierdie boodskap aan ons toevertrou is. Dis nie daar een kant nie, dis midde in ons, dis tussen ons, dis ons. Kom ons in die tweede en die derde vers van gesang 258 dan ten slotte. Thank you.
Geliefdes, ontvang elkeen van u nou die seën van die Here en gaan u ook in sy vrede. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met u elkeen wees en bly tot in ewigheid. Amen.